In die gebied noord van die Mellaar reen dit al een paar dae lank aanhoudend. Die wolke hang dik, die wind wil nie gaan lê nie en die reen wil nie ophou nie. Die sneeu in die woud begin smelt en die water begin in stroompies wegloop. Die stroompies vloei so vinnig as moontlik tot by die Mellaar rivier, wat weer sy bes doen om al die water na die Mellaar meer te neem. Die mense en diere weet dat dit elke jaar moet gebeur voor dit lente kan word, maar soveel reen het hulle nog nooit gesien nie. Ek het altyd gedink die Mellaar is 'n vriendelike rivier. Hy is vriendelik, maar hy's magteloos teen al die water. Hy stroom elke jaar ons het al en nog tans vertrou almal om. Ek verstaan dit nie. Hulle sê so waar nog dis 'n mooi meer. Ek voel jammer vir die diere wat hier woon. Hulle verloor elke jaar hulle huise. Maar hoekom laat hulle toe dat dit gebeur? Die mense behoort mos die diere te help. Wat kan iemand teen al die water doen? Selfs die mense is magteloos teen so baie water. Ek is bly dat ek in Lapland kan gaan proe, want dit daarom te nat. Kan die reën nie verdra nie, al wie jy daarvan kry is koue. Ek dink niks om te eet nie. Ritus, die water styg al hoër. Jy sal van haar af praat, visse dan. Sien ek dan nog spook ook? Ek probeer al 'n paar dae lank 'n verdekselse vis vang. Hier spring die heerlikste eetgoedjies voor my neus verby. Ek moet onmiddellik agterna sit. Ek kan voel ek is nie meer te jonk nie. Ek sal graag wil weet wat so snaaks is. Ek lag maar net op slim die keer sy baas gevang het. Is jy nie Agar die boodskapper nie? Dis reg, Alma, denk ek is 'n goeie boodskapper. Ek is betroubaar vinnig en ek praat nie my mond verby nie. En omdat ek oral heen moet vlieg, weet ek baie meer as die ander diere, ja? Ek het al dikwels van jou gehoor en ek is vreeslik bly om jou raak te loop. Ek het die idee jy weet waar Akka en die ganse en Nils hulle nou bevind. Miskien, maar ek is glad nie van plan of jou iets oor te vertel nie. Alma, jy is 'n baie slim duif. Denk jy nou regtig ek is dom genoeg om vir die jakkers te vertel wat ek weet? Ek bedoel dit natuurlik net goed. Ek het niks te doen met jou nie. Dis net 'n boodskap vir Akka. Maar dit sal beter wees dat Akka nie hoor die boodskap kom van die jakkels nie. Anders gaan sy die vrede nie so mooi vertrou nie. Toe, dan moet jy opskit. Sê vir my wat jy wil sê. My tyd is baie kosbaar. Die swaankoning Daklaar het my gevra om te help. Het hom baie sleg met Daklaar gaan wat hy vir jou vra? Jy weet mos dat die Mellaar meer oorloop van al die reën en reeds groot dele van die land helemaal oorstroom het. Natuurlik weet ek dat dit gebeur elke jaar.
Ja, die arme swane het baie probleme. En daar klaar. Goed, ek kom onder toe. Dit is vir my regtig moeilik om te glo dat die swaankoning daar klaar so waar vir jou iets vra. Maar in tye van nood is alles moontlik. Ja, hou nou jou stawel. En luister na wat ek vir jou sê. Jy ken mos vir Niels Horgensor wat saam met die willegase vlieg. Ja, ek het al van die arme skepseltjie gehoor. Hy is glo baie slim en het altyd baie raad. En omdat die swane as gevolg van die reën en die oorstromings heel wat probleme het met hulle neste en eiers, het daar klaar gevra dat Akka en haar swerm kom om hulle raad te gee en te probeer help. Maar die trotse swane wil gewoonlik niks met die willegase te doen nie. Ja, dis waar, hulle kan nie die willegase verdra nie, maar in tye van nood gee jy nie om waar jy hulp kry nie. 'N mens moet saamstaan met 'n groep. Vas daaraan, jy moet onmiddellik vir Akka vertel dat daar klaar die knapie verpak. Ek sê vir jou boodskap hier, maar ek is nog steeds verbaas dat 'n swane jakkals met 'n boodskap stuur. Ek sou reken hy beter smaak. Ek sê vir Akka die boodskap gee, maar ek gaan haar niks van jou vertel nie. En sê vir die willegaanse, hulle moenie draai nie, Akka moet haar roer. Dis 'n dringende saak, hoor jy? Hierdie keer gaan dit werk, ek kan dit voel. En wat is die boodskap wat jy vir ons bring, Agar? Ek kom oor 'n baie ernstige saak wat ook vreeslik dringend is. Daar klaar die swane koning is in die moeilikheid en vra jou hulp. Die vreeslike storms het hulle neste versteur en al die eiers het in die water geval. Daarom vra die jakkals nie, ek bedoel daar klaar, dat jy en jou swerm met Nils na die baai kom om die swane te help. Ah, kan jy nou meer? Dit is naaks. Die swane vra ons om hulp. Nee. Ek sal nie staan van droom om my domme verwaande swane te help nie. Ek weier om het te doen. So swem hulle altijd bij ons voorbij. Ons sê altijd vriendelijk goeiedag, maar hulle... Ons is iemandskielik goed genoeg om hulle eiers in die vuur te krap. Ek help ookie. Sou allemaal asseblief stil bly? Akka wil graag met ons praat. Ek kan verstaan dat julle nie wil help nie. Dit is waar dat die swane ons nie goed gesind is, nie ons gewoonlik vir my. Maar dit is nie ons skuld nie. Daar is 'n reël wat julle nie moet vergeet nie. As een voor 'n ander een om hulp vra, dan mag jy nie weier om te help nie. Maar nie swane nie. Toch, Gustav, het geld ook vir hulle. Die oorstromings het die swane se neste versteur en die eiers lê in die water. As dit met ons gebeur, sal jy ook bly wees as iemand ons help. Ek beskou dit as ons plig om hulle te help. Ja, jy is heeltemal reg, Akka. Ek vra asseblief of ek hier kan bly. Almal gaan of almal bly, sy kom saam. Moenie skree nie, Gunnar. Ingrid is bang en ek kan dit baie goed verstaan. Ek voel self onrustig oor wat alles kan gebeur. Vooral as die jongvoels weer hulle mure verloor. Onthou net, julle gaan nie weer soos vrede jare vir die swane lag nie. Die eerste een van julle wat weer daarmee begin sal definitief met my te doen kry. Ek weier om 'n pot te versit. Ek weier om saam met hom te gaan. Dis daar, my ore hoor nog baie goed. Ekskuus tog. Ek wil trots wees op julle. Moet my asseblief nie teleurstel nie. Ons wil trots wees op julle. Dit lyk daarom vreeslik hier. Ek kan nie verstaan waarom hulle hier bly nie. Die koning Dakla en sy koningin Sneeuwwit bly al twee al baie jare lank hier. Hier het vroeger nie een willeswaan gewoon nie. Net 'n paar makkers wat op die kasteel se dam gebly het. Eendag het twee van die swane oor die kasteelmuur gevlieg tot onder by die meer. En al die willeswane wat hier bly stam van hulle af. Vandag is daar nie net op die Mellarmeer, maar ook op die Takkan en die Hornborga meer willeswane. En almal is afstammelinge van die twee wat oor die muur gevlieg het. Die swane woon al jare lank hier. Hulle kan nie sommer net weggaan en alles agterlaat nie. Ons landing moet ordelik en netjies wees. Probeer asseblief om dit te onthou. Die dom boodskapper het die ganse so waar hierheen gestuur. My arme en liewe volk, die oorstromings het bitter baie skade aangerig, maar ek is verheug om te sien dat julle nogtans trots genoeg is om julle koppe hoog te hou. Ja, ons trotseer al baie jare die vloedwater, maar het was nog nooit so erg soos vanjaar nie. Ons het alles verloor. Die wind het ons neste verwoes en al die eiers lê onder in die see. Laat ons hierdie baai verlaat en vir ons elders 'n veiliger plekkie gaan soek. Ek stem nie saam nie. Jy kan nie verwag dat ons die eiers in die steek moet laat nie.
Asseblief, die meeste eiers lê op die bodem van die meer en ons sal hulle nooit weer kan uithaal nie. Hulle is verlore. Verbeel ek my of kom hier nog probleme? Wat? Wat kom maak hulle hier? Vraag julle asseblief om baie netjies te swem. Natuurlik. Julle het gehoor wat Akka van Kebnekaise gesê het. Swem ordelik. Bors uit, kop omhoog, let op na die liggaamshouding. So ja. Julle moet vlug swem. Deur die swane tot reg voor en gedra julle goed. Moenie die swane aanstaar nie. Moenie begin fluister of hulle naaap nie. En als kinder hulle ook er julle, moenie julle bekommer nie. Ons is hier om hulle te probeer help. Julle het gehoor. Gedra julle en onthou swane is baie prikkelbaar. As ons moet veg, sal ons nie kan wen nie. Hulle is groter en sterker as ons. Dit lyk vir my asof hulle met ons wil kom gesels. Hulle moet hulle net nie kom verbeel dat ons met hulle klomp wil praat nie. Stilte. Luister na my. Ek kan julle verontwaardiging verstaan, maar is baie belangrik dat ons as swane nou saam staan. Beweeg nou julle groetposisie toe en gedra julle asseblief ordentlik. Ons berei 'n ontvangs voor vir die willegaanse. 'N koninklike ontvangs sou ek sê. Sorg dat julle in geluk bly. Ja, ja. Kyk net hoe staar hulle. Verwaande goed. Mense amper hulle word bang vir hulle. Het jy al ooit sulke groot swane gesien, Kamal? Nee, dit is die eerste keer wat ek swane sien. Ek is baie nuuskierig om te hoor wat hulle wil sê. Die oudste van hulle se naam is Akka. Sy word ook al oud. Oh. Ja, ons weet dat julle groot is. Dit is 'n groot eer. Ek het nie gedink dat ons mekaar weer sou sien nie. Ons het gister eers opgedag, maar ons weet lankal reeds hoe sleg dit hier met almal gaan. Dit verbaas my nie. As dit hier sleg gaan, versprei die nuus gou. Wat is dit? Kyk nou net. Van wanneer af kry jy wit willegaanse? Het jy al ooit in jou lewe 'n spier wit willegaas gesien? Ek sê jou, hy was eers net so vals soos die ander ganse. Hy het seker in 'n verfpot geval. Hoor, hy verbeel hom seker nou dat hy net so mooi soos 'n swaan lyk. Dis belaglik, hy's maar net 'n doodgewone makgaas. Wie gee vir jou die reg om vir my dit knyp? Martien het niks gedoen nie. Dis baie lelik as alle swane soos kan ek regtig nie van hulle hou nie. Wat 'n badass is dit? Kyk, hy ry met twee kop op sy rug. Een van hulle lyk net 'n mens. Waar is jy? Ek verloor my geduld. Kyk 'n bietjie. Die ou witjie dink hy is die koning van die ganse. As jy wil bekyk, kom hier of as jy te skrikkerig, hè? So iets het ek nog nooit in my lewe gesien nie, as ek die waarheid moet sê. Jy kan my sommer nou leer ken. Ek het al met ander voorbarige diere afgereken, dit kan jy glo. Nee, pas op, hulle het vreeslike lang nekke. Ons moet 'n bietjie toets of die vere van die witte eg is. 'n Baie goeie idee. Miskien versteek hy nog 'n paar ander diere ook. Ooh! Ah! Ek niks aan julle ongemaniere spul gedoen. Julle is lelik. Nou het ek genoeg gehad. Hou vas, Nels. En nou? Wat gaan nou aan? Het lyk alsof Martien probleme het. Julle eindloop van as swanne. As julle so swak het, drink van julle gaas al vang. Steek nie aan as mak ek van jou gaas paste. Probeer net. Niemand staan nou beledig van my nie. Ek kry die gevoel dat daar 'n bekleiery in die gang is. Ja, daar is iets aan die gang. Kom saam, ons sal hulle wys. Ons gaan ons afleis daar. Ons sal hulle wys. Ek is nie. Kom saam. Wat is nou aan die gang?
Dit lyk glad nie goed nie. Ek moet hulle help. Het lyk nie eers vir my dis nodig om die werk self te doen. Hulle roei mekaar uit. Bait vas, Koster. Ek kom jou help. Ek kom jou help. Vandag sal ons hulle les leer. Het sal heel fijn zo, Japs. Het staat je te lachen, Jijs. Kijk je geen schoenen. Jijs, je geen schoenen. Ik zal jou les leer. Je lacht, Jijs. Jy het misschien een lang nek, maar jy het minder in jou kop as een mossie. As ek so dom soos jy was, waar ek nooit eens bestaan word gemaakt het nie. Laat my daar niet uit! Laat my niet zeg maar weer! Oh, meneer. Ek weet nie of ek die mekaar is nie, maar ek denk dis Aga. Aga! Aga! Hier is Aga! Hier, Aga! Wat? Wat op aarde doen julle daaronder? Nie moes asseblief terug na die swane se hulle. Asseblief, die gans is in gevaar. Ek is bevrees, dis alles my skuld. Die jakkals het vir my gejag. Sake kan sleg verloop as ons nie help nie, Akka. Ons moes nooit by die saak ingemeng het nie. Daar kom Akka en Niels sit op haar rug. Niels het vir ons gered. Wat 'n sondere nood. Al die swane kom hier. Ja. Dit was nou vir jou geluk, hoor. Julle lyk allemaal baie skuldig. Nou toe, laat ek hoor. Wie van julle het met die bakkleierij begin en nie na my waarskuwing geluister nie? Julle sê niks. Ek is teleurgesteld dat julle nie eers die moed het om dit te erken nie as baie treurig. Dit was die swane het Martin. Dan was dit Martin. Dit spyt my, ek weet dit was my skuld. Akka, maar ek wou nie hê dit moes gebeur nie, maar die swane het my so kwaad gemaak dat ek toe my meer verloor het. Ekskuus tog. Dis nie Martin, het jy nie gesien wat die swane gedoen het nie? Ek kan verstaan dat Martin hom nie beteel het nie. Ek sou ook nie. Hulle het my vir my ook. Ek het niks vir hulle gedoen nie. Ek wou hom net help, Akka. Dis verskonings wat ek nie kan aanvaar nie. Ek het julle gewaarsku. Dag klaar en sneeu wat is op pad. Ek wil graag weet wat aan die mou voor. Ek hoop nie alles begin weer van vooraf nie. Ja. Ek wil net vir julle sê dat die saak vir ons baie pynlik is. Alles wat die klein knaapie op die wit gaas rug gesê het is die waarheid. Die swane kry die skuld. Maar as julle nie hier opgedaag het nie, sou daar ook nie 'n bekleierij gewees het nie. Ons het met vreedsame bedoelings gekom om julle swane en julle nood by te staan. Agar die boodskapper het ons besoek en ons van julle probleme vertel. Sy het gesê julle eiers is deur die water weggespoel. Ja, dis ongelukkig die waarheid. Maar waarom het julle besluit om hiernatoe te kom? Het julle dan nie vir Agar na ons gestuur en om hulp gevra nie? Omdat julle nie weet om die eiers uit die water te haal nie. Ons het geen oomblik geaarsel nie, maar dadelik hierheen vertrek. Ons het dit as ons plig beskou om julle in julle nood by te staan. Verbasend. Ek wonder wat het Agar besiel om dit te doen. Ons het Agar, die boodskapper, weke laas gesien en nie een van ons het eers daarvan gedroom om haar na julle te stuur nie. Ek dink Agar moet liever self verduidelik. Ek stem saam. Waar op aarde kom jy daaraan dat ons jou na hulle toe gestuur het? Ja. Oh, ek kan julle nie vertel nie. Wat bedoel jy, jy kan ons nie vertel nie? Aga, sê ons onmiddellik hoekom jy het gedoen het, anders... Aga, ons weet jy was die boodskap, vertel ons nou alles. Dit was Smirre wat my gestuur het, ek moes hom beloof om julle niks te sê, en ek skaam my vreselik. Jy sê Smirre? Was dit Smirre? Duwe is dom goed. Aga is die domste van hulle. Hy het baie oortuigend geklink, en dis waar wat hy gesê, die neste en die eiers van die swane is deur die reën en die wind versteur of hoe? Jy glo so ware jakkals. Akka sal sorg dat geen fool jou meer as boodskapper gaan gebruik. Wat so vreselike swaar straf is onregverdig. Ek het dit regtig nie verdien nie. Ek was ook altyd 'n staatmaker. Ek het altyd gehelp waar ek kan. Dis gaaf van hom om ons te help. Ek voel sleg dat ons vroeër so naar met hom was. My swaanvolk is opreg bly en dankbaar dat julle gaanse hier is om ons te help. Ons bewonder vooral die dapperheid en hulpvaardigheid van Martin en Niels.
Ek hoop tog net dat hulle moeite met sukses beloon sal word. Maar Martin is 'n baie sterk gaas en Niels is 'n baie slim kereltjie. As hy eers besluit het om iets te doen, dan weet jy hy doen dit. Hier kom ek! Oh, ek het iets gehoor! Hulle geluid gehoor! Kijk daar! Sit die voller! Ek is so gelukkig. Sien jy, hulle kom sonder ons twee se hulp klaar. Ons moet eintlik 'n groot fees te beplan en sommer ook 'n vliegwedstryd te reël. Dit kan 'n mens van julle verwag. Hè? Martin en Nils werk vreeslik hard en julle wil feesvier. Kom help die ander onmiddellik. Die Gunnar kry dit ook altyd reg om 'n man se pret te bederf. Ek dink ons verdien die ouers kansie. Ons was vandag al aktief genoeg. Stem hierdie saam, Elise. Jy het maar reg. Ekskuus tog, Martin, moenie kwaad wees nie. Ons wil jou net help. Ai, jy laf! Help, help my! Op is te groot, wil ek kom! Smara! Help, help! Nou het ek jou uiteindelik. Dit was maar net die begin. Die volgende induik, hy moet gestraf word. Je gaat het toch bereiken. Gelukkig. Die slegte jakkals Smirre het op die vlug geslaan en tussen die swane en die wilde gaanse het daar vrede geheers. Die volgende dag op pad na die noorde vlieg die wilde gaanse oor die mynstad Valloon. Niels rek sy oë wyd oop om te sien wat daar ver onder aangaan. Hy weet dat dit die gunstelingstad van Bataki die raaf is. Bataki hou van alles wat geheimsinnig is en geniet dit elke keer om te raai hoe lank die skewe huisies aan die rand van die stad nog sal bly staan. Maar hy hou die meeste van 'n ou hut waar hy elke jaar gaan rondloer. Dis juist by die hut waar Bataki in die moeilikheid gaan beland. In volgende week se episode sal ons julle alles daarvan vertel. Thank you.
Niels Holgersson en die Willegase is nou nie meer ver van die verlate mynstad Valoom nie. Valoom lê baie naby die Waarvan Meer, waar hulle beland. Dit is 'n pragtige helder meer met lieflike groen oewers. Die plek lyk nie vir my baie mooi nie. Wag eers tot ons by die lieflike groen meer kom. Ek weet jy sal daarvan hou, Niels. Ons wy al baie jare daar. Hoe ver is die plek nog? Ek kan nie langer sit nie. So gou as wat ons oor die stad gevlieg het, sal ons daar wees. Liewe land, kyk hoe vervalle lyk die plek. Verlate en alleen, is akelig. Jy mag dink is vreeslik, maar ek ken iemand wat baie lief is vir die plek. Uit die hele Swede verkies hy om hierdie verlate plekkie te kom besoek. Maar is dit nie Ralph Betake nie? Wat soek hy hier? Ek het gedink hy woon op die Koelaberg, Akka. Ek het juist van hom gepraat. Ek het jou gesê ek ken iemand wat hier thuis voel. Oulik. Is jy ook hier? Ja. Die plek het sedert die laaste keer nie veel verander nie. Maar Agar, waar sit jou oor? Die gras het gegroei en die wind het die dakke met sand en stof bedek. Die klein grashalmpies groei al jare lank nie meer hier nie. Agar, hoekom moet jy altyd so sleg van 'n plek praat? Ek ken nie 'n geheimsinniger plek as die nie. Ek kan nêrens anders so diep nadink soos hier nie. Kan jy nie sien hoe geheimsinnig die berge en die lug lyk nie? As dit Akka en die Willegase is, is hulle van jaar laat. Ek denk eerlikwaar is baie wys van hoe Akka om elke jaar op die Warpanmeer te land. Ek verstaan glad nie hoekom dit wys is nie. Kom liever saam, dan wys ek jou iets. Vol slim en modder, die poelwater was verlede jaar net so mooi soos die meer. Die plek gaan vinnig achteruit. As ek Akka sal eerder ompad oor die plek vlieg. Het jy al gesien hoe lyk jou gunsteling het? Die plek is heeltemal vernier. Ek kan nie verstaan nie, waarom het die mense die plek verlaat? Ag, as ek nou net 'n antwoord gehad het. Dan nou. Miskien hier. Oh. Los het liever, Bataki. Kom eerder saam met Reen al harder. Jy probeer al jare lank en kom sonder sukses. Ach. Nou, dit lyk of ek vandag gelukkig is. Binnen toe. Nou. Nou. Wat was dit? Help dan glad neer. Laat ik kijken wat het is. Klap. Vastgekeer, kan niemand mij dan hoor nie. Help mij! Help mij! Ek is kaars droog, dan begin het weer reen. Akelige weer. Ek is vastgekeer, help mij! Help! Dis Bataki, daar moes iets met hom gebeur het. Bataki, Bataki, is jy daar binne? Waar is jy? Ga vertel die hoenders, die duwe en die kraaie. Ek doen dit dadelik, die arme Bataki. Wat gebeur? Wat gebeur? Wat gebeur?
Waarvoor wag julle nog aan vertel vir almal? Vlieg nou, al die voors moet dit onmiddellik weet gaan sê vir al die kraaie en die rawe. Vlieg gou gaan haal vir Aka. Ek weet jy, sy sal nie weer maklik sonder haar maats gaan rondloop nie. Ek hoop toch vir haar en Dalwe dat haar swerm nog hier naby is, anders gaan sy alleen wees. Kan sy dan nie maar by ons groep aansluit nie, Akka? Nee, so... Nils Holgersson! Nils Holgersson! Al jy is alleen wat nou nog kan help. Wie ek? Batakie! Jy is alleen wat die arme ding nou nog kan help. Hy is in die hut vastgekeer. Wat? Die deur het toegeslaan. Hy sal van die honger doodgaan as hy hom nie kan help. Sit hy iewers vas? Die arme Batakie. Ek ken 'n plaas wat nie ver hier vandaan is nie. Miskien kry jy daar 'n paar goedjies wat jy kan gebruik. Goed. Loop jy liever alleen. Dis beter as ek nie te na in die huis kom nie. Ek wag hier. As jy dalk in die moeilikheid raak, roep my. Goed, ek sal. Versigtig. Kom ons kyk versigtig nader. Oei. Begryp wat hulle gesien het. Batakie, lewe jy nog? Antwoord my, sê vir my of jy nog daar is. Niels probeer om met die skoorsteen af te klim. Nou ja, laat ons sien wat gebeur. Ek hoop nie die tou breek nie. Oh. Ja. Sien ek verkeer na iets misrabel en moeilike posisie. Moeilik? Ek dink dis eerder onmoontlik. Batakie sal nooit weer uit die plek kan kom nie. Hier sal dit nie werk nie. Miskien hier. Hier klink het al. Ek
gaan probeer om hier 'n gat te maak. Met 'n bietjie geluk kan ons dit doen. Asseblief, probeer net iets doen, enige iets wat moontlik is. Kompleks. Hoe 'n mens kan nog nie veel verskil sien nie. Ek weet nie. Ja, dis goed. Hou net so aan. Hou net goed. Ek kan sowaar nie nou al wil ophou nie, Niels. Jy het nog skaars begin, asseblief. My kosbare lewe hang nou van jou af. Dis omdat ek laas nog nie baie goed geslaap het nie. Niels! Niels! Dink jy sal makliker en vinniger kan werk as ek vir jou 'n spannende story vertel om jou wakker te hou, sodat jy nie aan die slaap sal raak? Ja. Dis baie spannend. Ja? Ek wil jou story verskriklik graag hoor, Betakie. Ek wil die story ook baie graag hoor as ek net kan wakker bly. Dis 'n storie oor hierdie omgewing, dit het in hierdie ou myndorp Valum gebeur. Vertel! Dan moet jy vinnig aan die werk spring. Maar dit moet spannend wees, hoor. Ja, asseblief. Baie jare gelede het hier 'n groot reus en sy twee dogters geboren. Daai storie ken ek. Ek het dit al baie gehoor. Ag, hoe jammer. Moet nie so haastig wees, nie. En die oudste dogter moet voor die jongste dogter trou. Wat? Waar het jy dit gehoor? Alle stories is so. Die oudste dogter is altyd lelik en moet trou en die jongste dogter is altyd mooi en mag nog nie trou nie. Nee, my story is heeltemal anders. My story het iets met koper te doen, met baie baie koper, met 'n skat. Ah. Wil jy dit hoor? Ja, vertel vir ons. Goed. Baie jare gelede. Toe toe spring aan die werk, anders kan ek niks meer onthou nie. Die storie vertel of nie? Baie jare gelede was daar 'n reus en sy twee dogters. Dit was 'n baie ryk reus. En diep in die berg het hy 'n skat gehad, 'n skat van suiwer koper. Is harde werk. Hoeveel keer moet ek julle nog waarsku om hier weg te bly en hier rond te snuff van hierdie koper behoort aan my, hoor jy? Dis aan my. Ek wil niks van jou hê nie. Moenie iets doen nie. Ek weet nie waarvan jy praat nie. Jy weet baie goed. Nee, ek weet niks nie. Jy jok vir my. Jy kom nes die ander om my koper te steel. Ek doen al die swaar werk en hulle wil het vat. En toe, vertel verder, vertel verder. Die reus was oud en het geweet hy is besig om dood te gaan. Hoe moes hy nou eindelijk sy erfenis onder die twee dogters verdeel? Hy het nie geweet nie, dat was moeilik. Die oudste dogter was lelik en suinig en die jongste het 'n prachtige hart gehad. Pa lyk vir my moeg vandag. Ek is baie bekommerd oor pa. Ag, pa moet 'n bietjie kom rus. Pa moenie so hard werk nie. Kinders, kom saam met my in die huis en ek moet iets ernstigs met julle bespreek. Papi! Hy het geweet dat sy oudste dogter sy werk sou voortsit, maar hy was bekommerd oor sy jongste een. Julle moet my al twee beloof dat elke mens wat die Koperberge ontdek, verdryf of doodgemaak sal word.
Dis laat jy neem die grootste en rykste berg vir jou as erfposie. Ek beloof om daarna te kyk. Ek weet sy sal pa kan op Gisela staat maak. En jy moet na die res kyk, Elke. Ha? Wat het toe gebeur? As die twee dogters nie gesterf het nie, dan leef hulle vandag nog. Ons is nog nie so ver nie. Die reus het gesterf. Baie jare lank het die dogters alles gedoen wat hulle aan hulle pa beloof het. En as iemand die berg se rykdom ontdek, het hy verongeluk. Oh. Dis nie 'n gewone klip nie. Kyk 'n bietjie na die kleur. Dit moet koper wees. Ons is ryk, man. Ons is ryk. Ons is baie ryk mense. Moet ek aliewig al die werk alleen doen? Die slijk kan dit nie verdra nie. Wat ons doen is verskriklik. Hoekom sê jy is verskriklik? Is net ons plig. Ons moet ons rykdom beskerm. Hoekom moet ons ryk wees? Die jongste dogter het 'n goeie hart gehad. Sy wou regtig nie iemand seer maak nie. Jy, my oudste, jou horings lyk dan vir my rooi. Ek wonder wat dit kan wees. Dit lyk mooi. Ag, vergewe my, ek het nie kwaad gedoen nie. Asseblief luister na my. Sodra jy besef waar die rooi kleur vandaan kom en verstaan dat dit koper is, sal jy iets doen wat jy nie moet doen nie. Jy sal almal vertel wat jy ontdek het. Nee, wag. Ek sal vir niemand iets hiervan vertel nie. Ek beloof jou ek sal nie. My dierbare bok sal niks sê nie, want ek kan nie praat nie. Ek pleit vir my lewe. Ek is 'n ou man. Ek is gelukkig soos ek nou lewe. Wat sal ek met die koper maak? Ek kan dit eenvoudig nie doen nie. Ek sê baie dankie. Jy het 'n goeie hart. Dankie. Ag, om die waarheid te sê, ek hou nie van die plek nie. Ek gee nie meer om nie. Jy kan maar die koper kry en daarmee maak net wat jy wil. Jy kan net wel hierbo kom staan en die berg oppas. Al wat vir my baie moeilik is, is dat ek nie weet hoe om dit vir my suster te vertel nie. Ag, nou ja, ek sal dit nog reg kry. Van daardie dag af was die arme skaapwagter 'n ryk man. Hy het teruggegaan na Valum om vir hom 'n paar mense te huur om hom te help. Ja. Ek sien al die daglig. Ja. Hou aan, Niels. Moet nie ophou nie. Laat ek probeer. Miskien kan ek nou al daar deurkom. Nee, nou. Is nog te klein. Ek moet sê, jy's 'n baie flukse en slim seentjie, Niels. Ek sal vir almal daarvan sê. Moet liever nie. En was dit toe die enigste mense wat van die koper geweet het? Sodra jy die gat groter gemaak het, sal ek jou vertel wie die laaste een was wat die koper gesien het. Ja, maar waar hoor jy al die dinge wat daar is? Ek was al op baie plekke. Ek kan vir jou baie stories vertel sodra jy met die werk klaar is. Ja. Wag eers. 1 2 1 2 3 En dan gaan koop ek die hele dorpie en die kasteel met skuffle. En dan nooi ek my pa en ma uit om te kom kuier en ontvang hulle op die groot trap van die kasteel. Ja. Kan ek nie so lank probeer nie. Dit is nog nie groot genoeg nie. Wag nog so 'n bietjie. Kom asseblief in, Holger Nielsen. Maak jy gerus tuis asof jy by jou eie huis is. Hulle sal my natuurlik nie dadelik herken nie. Ja, wat verwag jy nog? Ek is vry, ek is vry. Niks, jy's wonderlik, wonderlik dis.
Ek is baie trots op jou, Niels. Dankie. Sonder Niels hulp sou ek beslis doodgegaan het. Beloof my om in die toekoms nie weer so onverstandig te wees nie. Nou moet jy vir my sê. Jy het my beloof, wie weet nog waar die koper is? Ek weet waar die koper is, maar ek sê jou nie aanraai om daarna te gaan soek nie. Dit het my jare geneem om uit te vind watter berg dit is. Los het liever, Niels is beter. Jammer. Ek het mos 'n beloning verdien. Het jy vergeet dat daar twee dogters was? Die goeie dogter hou nie meer op die berg wag nie, maar die slegte een wel. Oh. Dankie. Tot ziens. Pataki. Hy is gemeen. Ek wou dan so graag 'n kasteel aan my ouers gegee het, na alles wat ek gedoen het. Waarvoor het hulle 'n kasteel nodig? Hulle kry 'n seun terug wat baie geleer het en wys geword het. Mm. As jy by die huis kom, kan jy hulle wys hoe oulik jy geword het. Dis 'n baie groter geskenk as 'n kasteel. Ja? Ja, Niels, regtig. Mm. Maar hulle sou nie omgegee het om in 'n kasteel te woon nie. Daar is dinge in die lewe, Niels, wat baie meer werd is as 'n kasteel. Niels het geluister na wat Akka gesê het, maar hy was hartseer en teleurgesteld. Hy het lank oor Bataki se storie nagedink en homself probeer troos. Miskien dink hy, miskien was die storie anders. Miskien het die arme skaapwagter die koper in die middel van die woud ontdek, en omdat hy so bly was daaroor, het hy dalk skoon vergeet waar die plek was waar hy dit gekry het. Daarna was hy so teleurgesteld dat hy eenvoudig nie meer wou lewe nie. En net so, vertel Niels vir Akka, presies net so voel hy nou. Wanneer 'n mens hart nie gelukkig is nie, moet 'n mens aan iets moois dink. Dit is seker waar wat jy sê, Akka, maar dan moet daar iets baie moois gebeur. Arme Niels! Is Lapland mooi genoeg dat ek maar daaraan kan dink, Akka? Lapland is mooi, Niels. Baie mooi. Vroeg die volgende oggend staan die willegase saam met die sonnetjie op. Hulle vlieg verder en verder na die noorde. Niels voel nog steeds 'n bietjie teleurgesteld oor die verlore skat, maar Akka weet waarmee sy hom kan troos. Sy weet dat daardie dag 'n groot volksfees gaan plaasvind, en alhoewel sy bang is vir die mense, neem sy Niels soontoe. En so gebeur dit dan dat Niels met die kompetisie tussen die goudsmede Herriedal, Delana en Wurmland te doen kry. Volgende keer vertel ons julle die storie. Thank you.
Hans Holgersson en die willegaanse kuier nog steeds in die omgeving van Dalarna. Hulle wil nog so 'n paar dae lank rus voor hulle die lang reis oor Herjedal en Jämtland op pad na Lapland aanpak. Akka is besonder lief vir hierdie deel van Swede. Daar is oorgenoeg kos vir almal en stil waters waar die gaase veilig is van mens en jakkals. Jy slaap die lewe om. Hoor jy, wat is dit? Nader is Albert, kom. Daar moet jy baie besie besties. Akka, vlieg 'n bietjie laer, ek wil sien wat daar onder aangaan. Dit lyk soos 'n foksfees. Ag asseblief Akka, sit my neer. Donsveertjie. O, jy's veilig. Martien. Daai mense skiet glad nie op ons nie. Elke skoot was 'n treffer. Nou kom Olaf Nielsen aan die beurt. By ons in West Wemmenhoek was my pa die beste skut. Ek onthou hierdie uitspanplekkie baie goed. Hier is die heel lekkerste kos. Sy wil ook nie oor ons hou. Ag die jou Akka. Sy behandel ons nes gaas kykentjies. Ons sal absoluut niks hoorkom nie. Julle moet na luister. Ons sal met jou kom, ons sal jou hier. Gaan sê vir Akka ons sal kom as ons klaar is. Ek het uiteindelik tyd vir jou. Ek het jou gewag. Hulle verbeel hulle niemand kan hulle sien nie. Is daar regtig niemand wat my soontoe kan neem nie? Ek wil so graag die volks weer sien. Wat is daar sodanig om te sien? Net baie mense in 'n lawaai. Dis iets wat ek wil sien. Niels, kyk soontoe. Ek dink Koester is baie verveeld. Hè? Huh? Koester? Wat wil jy nou weer van my, Engels? Ek is vaak. Ek wil hier so 'n bietjie slaap, man. Sal jy my nie na die volksfees toe neem toe? Ek wil dit vreeslik graag sien. Dit spyt my, Engels. Ek kan nie nou nie. Ag. Hy jok sommer net vir my. Hulle is almal net te bang. Ah. Niels, ek dink ek weet wie jou soontoe kan vat. Wie? Ek wil tog so graag gaan. Ek ook, ek asseblief, ek ook. Nou ja, goed, kom klim op my rug. Akka, jy vergeet om vir Gunnar te sê ons drie gaan wegvlieg. Nee, ek het nie, ek wou vir hom en Ingrid 'n bietjie alleen los. Goeiemôre. Uiteindelik kry ek om te sien, dit is al hoogtyd. Dis Heidi. Al wat te volle praat, jy staan oor niks anders as die klein kaboutertjie nie. Hy het Patakie vrygelaat, so hoor ek. O, so, dan het al die kraai al reeds daarvan gehoor. Mag ek jou voorstel, dis Patakie se neef Karel. Goeiedag. Ek het nie besef dat jy so klein is nie. Nie? Hy is nou wel klein, maar hy is baie slim. Dis juist wat om Patakie gesê het. Hy het selfs gesê ons kraai behoort om baie dankbaar te wees. Kan ek dalk vir hom iets doen? Hy wil so graag na die volksfees gaan, maar ons gaan se durf nie ons gesigte daar wys nie. Mense is gewoond aan julle. Ek haat volksfeeste. Ja, ons het ook my bygedal om my vlekvere uitgepluk. Ek was maande lank in die lam. Net die keer, Karel. Nou goed. Gekom dat 'n kind jou gevang het. Gewoonlik loop mense mos nie met kraaie nie. Ek wou 'n lekker dik stypbrood onder 'n tafel gaan haal en net toe ek daaraan wou vat, het 'n man opgestaan en op my vlerk getrap. Ek was maar altyd 'n bietjie bysiende. O.
Brood. Daar is seker alle lekker goed om te eet, nie net brood nie, nie? O, net wat julle harte begeer. Bly so na as moontlik aan die kinders en dan sê julle genoeg kos kry. Hulle kom ons altyd gedurig teen aan iets. Ja, ek weet. Dit onthou ek nog goed. Die lekkerste snoepappies is worsies. My beker is alweer amper leeg. Het lyk my hulle skink nog minder in as verlede jaar. Ja, kyk my beker, hy was net al vol. Ja, maar mens betaal meer, dankie. Altyd meer. Kom haal my weer. O, daai koue vleis lyk lekker. Wat verwag jy? Niemand kla oor die hoë pryse nie. Hulle aanvaar dit eenvoudig net so dis hoekom. Ag, wat help dit om te kla? Ons rig niks uit nie en ons bederf die hele atmosfeer van die fees. Jy is reg, kom ons hou liewer op met kla en kry vir ons nog 'n bier. Hier's ek dies. Gooi dit af, ek sal dit vang. Ouch. Huh? Een klein kaboutertje. Jou beker kon nie so leeg gewees het as jy nou al kaboutertjies sien nie. Moenie laf wees nie, ek weet presies wat ek gesien het en wat nie. Ja, is dit alle moest daar nog een paar stukjes oor? Daar so baie, ons sal ek nooit kan opeet nie. Ja, snoetes. Gaan jy die rest van die dag op die grond rondkruip of gaan jy weer kom sit? As jy met Johanna aan die wors raak, is jy uit. Ja! Maak hulle die wors uit die draad op, hè? Wag so 'n bietjie, jy sal nou sien. Kom ons kry vir ons hoekie. Toe jou, dit gaan my plan uit. Ag, is makkelijk. Wag nou, jy hardloop eers as ek die fluitjie blaas. Het allemaal verstaan? Ja! Ja! Jy moet op ons vir die voete krimmel. Ja! Daar is hier! Ons was dan baie gelukkig, nee. Hy arme per, ek kry hulle party daar, so bitter jammer. Hoekom? Ai, ek het gedink ek verstik. Ag, my maagie sou trommelte. Ek is so vol, ek sal net hier moet bly lê. Ons moet as op het, jy weet nooit wanneer ons weer wors gekry die. Ag, Nels, miskien kan jy sommer ook iets vir die arme pere doen. As jy so slim is as wat Patakie gesê het, dan sê jy mos aan 'n plan dink of hoe. Hoekom? Die doodie. Wat het die pere nou oorgekom? Die grofsmede gaan net om die hoefijsterwedstryd begin. Arme pere. Wat doen die grofsmede? Hulle spyker hoefijsers aan die pere se pote vas. Wat is verskriklik. Hoekom doen hulle dit aan die pere? Maar
hulle moet dit doen, dis baie goed vir die perre. As hulle op hare grond loop, het hulle hoefuisters nodig, dit beskerm die hoewe. Maar nou is ek helemaal die mekaar, hoekom sê jy dat arme perre? O, da goeie en slechte smede is. O, ek sien, allemaal weet dit toch. Maar dis juist die moeilikheid, Nils, nie allemaal weet dit nie. Julle besef nie hoe afskuwelik het vir ons is nie. Die ergste is, ons kan niks daaraan doen nie. Die uitslag van die wedstrijd sal beslis of het aan staan die jaar goed of sleg met ons sal gaan. Hoekom dan? Die Smit wat van jaar die wedstrijd wens al volgende jaar al die bestellings kry en al wat die peertes sal na hom toegeneem word. Dit gaan beslis nie die beste Smit wees nie, maar hoe ons voelt raak die mense mos nie. Wel, as ek julle nou reg verstaan, sal die beste Smit nie wen nie. Nie vir ons nie. Nie vir perre nie. Die mense dink altyd die Smit wat die vinnigste werk is die beste een, maar vir ons is het liever die een wat stadiger werk en ons nie seer maak nie wat die beste is. Oh. Kyk na hulle. Die drie wat daar by die tafel sit is die smede wat gaan deelneem. Is daar nie miskien iets wat ek kan doen om julle te help nie? Wat wou? Hoe sal jy vir ons kan help? En nou kom ons by die hoogtepunt van ons fees. Die item waarna allemaal uitgesien het. Die kragmeting tussen ons grofsmede. Die hoefuisterwedstrijd. Ons het vandag hier die Smit uit Aierdal. Ek het al my geld op jou verbet, moet nie my teleerstel nie. Ons deelnemer nummer 2 kom uit Wermland. Ek het geld op jou verbet, hoor. En nou die derde deelnemer uit ons omgeving, die jong Smit uit Dallena. Moet nie moed verloor nie, ek het op jou gebet. Soos alle vorige jare begin ons vanjaar weer hierdie item met die spykermaakwedstrijd. Hulle moet allemaal helemaal groot wees, hoor. Hoekom moet ons vir daai snuit ry Dallena wag? Omdat het so staan in die wedstrijd reels en bindien, ek geniet die blaaskansie. Ons kan goeie bier gaan drink terwijl ons daarom wag. Hey, luister, jy moet nou een bietjie opskut, kerel. Het help nie om te jagie, want die spykers moet precies ewe groot wees. Bly toch hier, mense, moet nie weggaan nie. Die Smit van Dallena is amper klaar en dan kan ons met die wedstrijd voortgaan. Sien jy, net soos ons gesê. Waarvoor hou hulle nog so'n simpele wedstrijd? Het julle miskien gedink het sal vir jaar anders wees? Ek het gedink jy is so slim, sê iets toe. Maar wat, wat kan ek daan doen? Op ons! Jy klink baie seker van jou saak, miskien is ons hierdie jaar die verloorders. Wee, ek kan my nie voorstel dat daar die klein snuiter ons twee ooit sal klop nie. Ek sal weer hierdie jaar kan wen nie, want ek kan nie knoeiwerk verdra nie, jammer hoor. Miskien troos hierdie jou. Ah, toe nou, moenie julle so opwen nie. Julle kry ook iets en julle gedink ek het julle vergeet. Geniet die wort. Moet nie so treurig lyk, miskien gebeur daar nog 'n wonderwerk. Ah,
Ag, hy is so gaaf. Hy's regtig die gaafste smid van almal. As ons hom net kon help om te wen. Hy het nog elke jaar vir ons 'n wortelhof iets saamgebring. Ja, nee. Onthou jy toe jy verlede jaar sommer so iets sy eie gehelp het toe jy hoefyster los was? Natuurlik onthou ek dit was weke lank los gewees. As ons iets kan doen om die gawe smid vinniger te laat werk, dan kan ons miskien aan iets dink wat die ander twee buffelstadiger sal laat werk. Toe dink 'n bietjie, Nils, dink 'n bietjie. Ja. Maar hoe? Skien. Ek dink ek weet wat ons kan doen. Miskien werk dit. Luister nou mooi na my. Ons was regtig lankal aan so iets gedink het. Reken jy dit sou werk? Ons begin weer en ek vra al die deelnemers aan die hoefeisterwedstryd om hulle plekke in te neem. Op julle plekke begin. Wat nie wat wonders blitsrag. Opskur is 'n hoefeister daar, nie 'n trouring nie. Hulle lag, dit sal hulle nog berou. Dis gemeen. Ja, ek gaan sonder twyfel weer vir jaar die prys wen. So, ek is ook nog hier. Hy is vir my bang, ek's baie versigtig. Die eister sit mooi styf. Hy sal nie sommer gou weer afval nie, hoor. Onthou wat ons gesê het. Moenie vir hom 'n kans gee nie. Ja, ek staan nou stil. Staan stil jou knol. Okay. Waarom? Lyk my dit werk. Hulle moet aanhou skop. Gaan sê wie vir hulle krummel. Goed. Jy moet eers skop. Hy was my spykers, ek het hulle langs my neergesit. Ek klaar. Die wenner van hierdie jaar se hoefeisterwedstryd, veel geluk aan die Smit uit Wermland. Iets het skeef geloop. En nou gaan ons fees vier. O oh, nee, hy is nie die wenner nie. Hy het die eister verkeerd aan vasgesit. Asseblief. Voor 'n mens die wenner aanwys, moet jy eers seker maak dat hy alles reg gedoen het. Wat? Kom ons kyk.
Alla wêreld is agterste voor hom. Wat? Die eyster is agterste voor hom. Hoe kon so iets gebeur? Ek skaam my dood oor so 'n dom fout. Ek wonder, waar's daai spykers? Ek is klaar. Jy's 'n goeie en liewe perd. Ek moet 'n verandering aankondig. Hier is ons wenner, die smid van die jaar. Ons het 'n goeie rede om bly te wees. Hierdie jaar sal dit met ons goed gaan. As jy klaar is, dan kan ons maar weer dam toe vlieg. Kom, Krummel. Klim op. Ek dink ek kan nou maar van hierdie ding ontsla raak, né? Ek is jy. Een klein spykertjie. Dit eet jy dit. Alle kraaie is maar lief om klein blink goetertjies te versamel. En vir al die ouens in ons groep is ek die heel beste dief. Ons moet nie vir Akka sê nie. Niels het nog lank aan die volksfees gedink. Dit was vir hom tog te lekker om al die bekende dinge weer te sien. Die vrolijke dansers, die lewendige orkes en die kinders wat al die heerlike boeresportspeletjies gespeel het. Die vrolijke gelag het nog lank daarna in sy ore weer klink. Die volgende oggend het Akka se groep hulle reis hervat. Maar Donsveertjie was treurig. Dit het lank geneem voor hulle kon agterkom wat fout was. Sy het huis toe verlang, maar hiervan vertel ons julle volgende keer. Niels Holgersson en die Willegase vertoef so rukkie in die omgeving van Mylar, nie ver van die klein rotsagtige eilandjie af waar Donsveertjie gebore is nie. Ek is nog steeds moeg. Ek wonder wat Niels vanoggend so pla. Wat vang jy nou weer aan, Niels? Los my uit, mama. Ek gaan nie kerk toe nie. Ek wil nie. Niels, kom hier nie saam nie. Ek wil nie saam gaan kerk toe nie. Ek wil nie. Ach, Niels.
As ons hy nou ry nie, sal ons te laat wees. Hoekom is hy nog nie aangetrek nie? Want hy wil nie saam met ons gaan nie. Wat bekeer jou, Niels? O, dis jy. Goeiemôre, Martin. Wat's verkeerd? Jy lyk so bek af vanoggend. Moet jy geraai, ek voel sleg. Jy staar in die water en jou gewete ry jou omdat jy so ongehoorsaam teenoor jou ouers was. Moet jy geweet? Maar ek ken jou goed, Niels. Ek weet dat jy al lank al berou het oor die lelike dinge wat jy aan ons gedoen het. Dis tyd dat jy self erken dat jy 'n slegte seun was. Hoekom raas jy so met hom? Wat het hy dan nou gemaak? Daar sit hy vergaan van die selfbejammering, maar hy weet dat wat hy deurmaak sy eie skuld is. Ek dink nie hy het baie lekker geslaap nie. Hy's vanoggend 'n regte prompot. Ek wonder wat fout is. Alles is hier in orde. Daar agter ook. In die suide ook. En daar ook. Gunnar. Ja, Akka. Dis nou wel baie lekker hier, maar gaan sê vir die ander ons moet weer vertrek. Goed. Wat is dit? Akka, mag ek iets vra? Maar dit kan maar wag as jy te besig is. Vra gerus dit wat jy wil, kind. Ons is baie naby die eiland waar ek groot geword het. Ek wil so graag vir my ouers gaan kuier. Dis nie 'n vreeslike ompad nie en ek beloof ek sal nie lank bly nie. Is jy dan nie meer bang om jou twee nare susters te sien nie? Nou verstaan ek jou. Jy wil Martin aan jou ouers voorstel. Dit sal 'n uitstekende geleentheid wees en ons moet dit gebruik. Ons verspil te veel tyd. Wat maak het nou eindelijk saak of ons een halve dag vroeger of later daar aankom? Lapland het die bene nie, hy kan nie wegloop nie. Kom my kind, ons sal vir jou ouders gaan dag sê. Die witgans is jou waarlik erg genoeg. En nou moet sy ook alles gaan staan al omkrap. Vlieg reguit op hom af. Sê vir die ander dat ons nou gaan land, Gunnar. Maak gereed vir die landing. Strandlopertjies, verskoon my asseblief, mag ek julle iets vra? Dag, geen tyd, jy pla ons. Ek wou nie graag weet waar die wilde ganse hierdie jaar broei. Pas ook self, geen tyd, jy pla, geen tyd. Dis baie onhoflik, een mens kan toch seker vraag beantwoord? Nee, een mens kan nie. Onmoontlik. Geen tyd. Jammer. Ons is besig. Jy kan mos sien. Te veel werk. O, ek vra om verskoning. Totsiens. Onbeskofte bende. Goeiemôre. Weet julle waar die wilde ganse vir jaar nes bou? Jy moet harder praat, ek kan nie meer so goed hoor nie. Ek soek na my ouers. Ek wil graag weet waar hulle van jaar hulle nes gebou het. Ek kan nog goed sien, maar die ore hoor nie meer so lekker nie. Ja, dankie, baie dankie. Dankie dat jy gevra het hoor, maar moet jy nie oor my bekommer nie. Wag, Semio, wag. Donsveertjie. Moet nie jou kop laat sak nie, ons sal net toe jou ouders kry. Ek gaan hulle sommer self soek. Alles verniet. Hoekom moes ons allemaal hierdie uitstukke op pad gevlieg het, hou? Van Martien, sal nie vlieg. Nee, is alles recht hoor. Moet nie kwaad word nie, ons het niks gesê in jou wonderlijke donsveertjie nie. Ja. Dit kan toch nie so moeilik wees om donsveertjie sy ouders op te spoor, nie? Misschien is hulle weg. Kijk dit een bykie na, prachtige spier wat gangs, mannetjie. Staan een bykie terug, ons weet jy wat daar die twee in die mouw voer nie. Martin? Martin, moet nie moeilikheid soek nie. Jy weet nie eens of jy welkom is. Hulle gaan met jou beklei, bly weg.
Hulle sal hulle nesplekkie wil verdedig. Kyk nou, hy hou van my. Hy kom na my toe. Kyk net hoe blink sy wit vere. Oh, dis pragtig. Moenie jou wat verbeel nie, sustertjie. Dit het niks met verbeelding te doen nie, Fladderflap. Jy kan mos sien hy hou van my. Ah. Hy kyk na my. Hy kom reguit na my. Jy maak 'n fout. Hy kyk na my. Jou oë was van kleins af swak geweest. Bly weg van hom af. Vaar dit net op naby hom. Mag ek julle dames vir 'n oomblik onderbreek? Ja. Maar ek wil julle natuurlik nie steur nie of by julle nesplekkie inbreek nie, maar ek moet iets belangriks weet. O, asseblief meneer, jy pla my glad nie. Inteendeel, is my 'n groot eer om die vraag te beantwoord. Vra gerus, vra my meneer, ek antwoord graag. Hou jou snater. U lyk te pragtig, meneer. Ons is op soek na familie. Ek veronderstel julle twee ken die eilandbewoners baie goed. Ja. O, ja, natuurlik. Susters. Oh. My susters. Hoe ken julle my nie meer nie? Dansfeertjie. Dansfeertjie. Hulle is haar susters. Kyk hoe straal dansfeertjie van geluk. Ek is so gelukkig. My kind, my liefste kind. Liefste papa. Ons het baie aan jou gedink. Ek het so dikwels na julle verlang. Oh, ek kan so 'n familiegroet en ek glad nie verdra nie. Jy's maar net jaloers want jy weet nie waar jou broers en susters nou is nie. Ek's nie jaloers nie. Ek weet nie eens wat dit beteken nie. Sê dit nog net een keer dan boks ek jou nie. Maar draai julle ordentlik. Op sulke tere oomblikke strye mes nie. Skaam julle. Ek het gedink ons gaan jou nooit weer sien nie. En toe jy daar op Oland moes agterbly, het dit gelyk asof jy nooit weer gaan vlieg nie. Ja, die gansmannetjie Martien het my gekry en my gehelp. Wat 'n gansmannetjie. Ken ons die mannetjie? Nee, ek glo nie, papa. Maar hulle gaan baie van hom hou. Martien, kom bietjie hier na ons toe. Hy is aan spier, wat dit kan nie wees nie. Hy lyk kompleet net 'n plaasgans. Toe man, gaan nou Martien. Ek dink sy wil jou aan haar ouers voorstel. Ag nee, ek dink dit is beter as ek net hier bly staan. Moenie jou so aanneem nie. Ons sal jou nie opvreet nie. Kan jy nie gaan groet nie? Sy het nie vir my geroep nie. Toe loop nou gou. Dons Veerkie het my al so baie van haar familie vertel. Ons wil jou graag bedank. Ons dogter het aan ons vertel dat jy deur vindingrykheid en moed haar lewe gered het. Jy hoef my glad nie te bedank nie. Dis tog vanselfsprekend dat ek haar se help. Ek het net gedoen wat enige gans sou doen. Belangrike oomblikke in Martien se lewe. Martien. Is dit vir my? Dankie. Oh, dis met liefde uitgesoek. Hier, 'n pragtige blom vir 'n pragtige gansmannetjie. Ja, en so sterk. Gaan nou weg. En gee ons twee kans om 'n bietjie alleen te wees. Jy is seker lief, suster. Ons sal ooit naby hom kom as jy al ewig naby hom is. Dis jy se ding. Jy gaan nie naby hom kom. Susters? Ja. Dit is Akka. Die beroemde Akka van Kepnikaisa. Vir my en my gesin is dit 'n besondere eer om u hier te verwelkom. Nee, ons moet ons geëerd voel dat ons hier toegelaat word. Per slot van sake is ons hier indringers. Dis tog van selfsprekend iets goedgunstiglik ons dogter aangeneem. Ons water en weiveld is u sin. Dit is die beste gaaf voor een vriendelijkste welkomstgroet van alle tijden. Dons Veerkie, ik wil net graag sê, ek hou baie van jou, as hulle is regtig gaaf. Ja, hulle is. En ek dink hulle hou ook baie van jou. Oh. Martien, ek dink jy moet nou vir vader sê wat ons twee in Lapland beplan. Hoe bedoel jy? Jy weet dat ons 'n nes vol bou en eiers lê. Wat? Moet ek hom dit vertel? My vader het my moeder se vader ook destyds vertel. Hy was natuurlik baie bly. Nee, ek is te bang om hom te sê. Sê vir hom ek is lief vir jou. Sê jy lief? Regtig het jy my werklik lief? Moenie nou maak asof jy dit nie geweet het nie. Martien, my oom. Dis nou Fladderflap. Ek
sal liever gaan. Ek sien lus om my suster hier raak te loop. Kom. Onthou net, ek het jou lief. Wat gaan hier aan? Ek het jou uiteindelik opgespoor. Jy lyk pragtig. Ek het nog nooit tevore so 'n pragtige sterk gansmannetjie gesien nie, of liewer ek het nog nooit 'n witte gesien nie. Jy lyk ook oulik. Daar is jy. Martien, ek moet jou sê, jy's verware lieflike gansmannetjie. Moet jy al ewig op sulke ongeleerdhede opduik? Moenie jou snavel in my sake steek nie. Ons sal gou sien wie se snavels en sake hier te sprake is. Wie het hom heel eers gesien, ek of jy? Martien is myne. Hy is nie. O ja, hy's myne. Nee, dis glad nie waar. Ja. Ek verstaan geen enkele woord van hierdie streierery nie. Ons het maar net 'n bietjie oor jou gesels, dis al. Noem jy dit gesels? Dink jy nie ek is baie mooi nie, Martien? Is jy lief vir my? Ja, natuurlik. Bly net hier, ek is nou net terug. Wat? Waar? Wat nou? Wat maak mens met daardie twee? Martien, vir jou, jou. 'N geskenkie. 'N geskenkie. Hop. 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 Don't speelkie, ons jou graag ietsie vra. Ja, wat is dit? Is jy seker daai Martien is wat hy sê hy is, hè? Ons twee het eintlik net gewonder of hy die dak ook getoer is nie. Jy is gemeen. Almal weet tog hy't 'n maatjie wat getoer is. Miskien is hy in werklikheid 'n platpoot een. Dit is aklig. Ons dink net aan jou geluk. Geef hom van hierdie wortels om te eet. As hy getoer is, sal ons dit gou agterkom. En as hy nie is nie, dan bly hy 'n gans. Sy jag eet hier. Nee, ek kan nie meer nie. Ek is jammer, ek wil jou nie seer gemaak het nie. Wat gebeur? Help! Die vreeslikste ding het met my gebeur. Ek het vir Martien doodgemaak. Jy het wat? Ek het dit nie bedoel nie. Ek het hom net 'n wortel ingegee en nou lê hy op sterwe. Kom, ons die arme Martien. Martien! Die wortel sit vas. Ons moet dit terugkry. Terug? Spoeg dit uit. Dit het my dwars in die krop gesteek. Dwars, dit kon nie vorentoe of agtertoe beweeg. En nou gaan jy my eers mooi vertel hoe jy op so 'n verspotte idee gekom het. Goue oogies en fladdervlek het my omgepraat. In orde. Oral rustig. Daar ook en daar ook. Niels, jy moet vir Martien oppas. Ek vertrou nie daardie susters nie. Ek ook nie. Ek dink hulle wil Donsveertjie seermaak. Hulle is gemeene goed. Ja, hulle is baie jaloers op Donsveertjie. Hulle gun haar geen geluk nie. Wat wil jy weer tot sien sê? Ek laat dit nie toe nie. Ag, vader maar. Jy is tog ons familie. Jy hoort hier by ons. Jy het sekerlik nie gedink ons sê ons sommer so laat gaan nie. Akka van Kepnekaise het my en hulle groep wilde eende opgeneem en ek gaan saam met hulle. Dan sal ek 'n bietjie met Akka moet gaan praat. Ja, maar daar's nog 'n ander rede. Ja, wat wil jy hê? Ag, is nie so belangrik nie. Martien, jy moet hom nou sê. Vertel hom van Lapland. Ja, natuurlik. Ek wil vir jou ja, ek wil en dan ek nog Ja, dis hoe kom ek dacht toe ek wou Laat my asseblief toe om te verduidelik. Donsveertjie en Martien is verlief op mekaar. Hulle wil saam 'n nes bou. Dit wil jy wel wat doen? Is jy seker hy se gaans vir jou my kind? Ja moeder, ek en Martien wil graag saam in Lapland 'n nes bou en eiers lê. Ai, hoe kon ek ooit so blind gewees het? Ek moes dit al lank al agtergekom het. My naam is Martien. Ons kind het vir haar 'n mooi gaansmannetjie uitgesoek. Ja, jy is seker mooi. Dankie.
Laat ik het zo stellen. Ik kan me goed indenken dat jullie een groot, wat vet plaasgaans is iets bijzonder miskoop. Hij heeft ook gestemd. Ik heb iets daartegen. Wat? Vader, alsjeblieft, je kan hier nou nie sê nie. Nou het jy jou goeie opvoeding vergeet. Denk jy rarig, ek sal jou toelaat om met dat droster plaasgaans weg te vlieg? Het jy al ooit rarig nagedink oor jou plig as willegaanswijfie? Moet ek toesien dat jy ongelukkig word? Ek sê nie en ek bly daarby, verstaan jy my? Akka, gevaar! Julle moet ergens wegkruip, maak gauw, 'n arend kom. Aan die ander kant van die eiland is daar meer skuilplek, vlieg soontoe. Ja, goed. Vlug, ons is nergens veilig nie, hy sê dat hy wil ek ken hom. Max sal hulle wys wat in my steek. Martin! Martin, moet nie kom dadelijk terug! Martin! Martin, kom terug! Ek sal hulle wys dat ek nie vir hulle hoef terug te staan nie. Een plaasgaans kan net so dapper wees soos hulle. Hou moed, Martin. Wat gaan met hom uit nie, al sy varkies in die hok nie? So'n plaasgaans. Ek het al 'n hele paar gevegte in my lewe deurgemaak, maar iets soos die het my nog nooit getref nie. Dit gaan alle verstand te boven. Ek sê jou vlerke knip, ek sê jou veer uittrek, want ek veg vir my lieflike donsveerkie. Kom dan, gaas, mannetjie. Akka, doen toch iets. Je moet hom gaan help. Martin sal doodgemaak word. Hy sal beslis nie sterf. Akka, dis 'n arend en Martin is net 'n eenvoudige plaasgaans. Niels, jy moet hom verstaan. Hy veg vir iets wat vir hom meer beteken as sy eie lewe. En dit maak hom sterk. Hy veg vir donsveerkie en vir haar sal hy en moet hy oorwin. Arme Martin. Ek sal hom verslaan. Geliver oor. Nou goed, nog 'n keer. Akka, kom krummel, kry al die vos hier op die eiland by mekaar en sê vir hulle ons gaan vir Martin help. Dis verspot, hulle kruip weg. Jy kan toch nie nou al moeg wees nie, ons het aan skaars begin. Dit was maar net 'n aptydwekkertjie. Kom op, stankerel. Hey, wat gaan hier aan? O, so. O, storm nog een keer. Zorg dat jullie nou bij mekaar blijven. Hou op. Wat lol jullie met mij? Dat is nou voor jou te zijn. Mal, gans. Praat met mij, Martin. Ek het die arend in jou handig oorwin. Voel jy baie sleg? Hulle was reg, ek is niks net. Ek het gedink ek het die arend oorwin, maar ek het nie. Jy het! Niels, Martin, ons vertrek nou dadelijk. Dis alles verby. Hoekom het ek nie maar liewers in die see geval en verdrink nie? Martin! Martin! Doodsveerkie, ek lewe nog. Doodsveerkie. Martin! Ek is so bang. Hoe kan het glo? Van hieronder af het iets verskriklik gelyk. Almal van ons bewonder jou, jy was baie dik. Regtig? Martin? Ja? Ek moet jou om verskoning vra. Jy het my gewys hoe dom en verwaand ek was en ek skaam my daaroor. Dit wat jy gedoen het, sou nie een van ons gewaag het nie. Ek buig hier voor jou om aan jou my groot agting te betoon. Julle twee moet gelukkig wees. Hoera! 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 Ho
En daarmee is alles uiteindelijk afgehandeld. En ons kan uiteindelijk vertrek. Hulle maak reg op te vlieg. Niels! Jy is seker treurig nadat sy weggaan. Nee, hoekom? Jy sal haar miskien nooit ooit weer sien nie. Voel jy nie ongelukkig nie? Hoekom sou ons? Toe ons veerkeet een dapper gaansmannetjie gekry, ons is heeltemal tevrede. Ek dink ons mense dink anders daaroor. Ja, mense is heeltemal anders. Maar dit dagelaat, ek stel glad nie julle mense belang nie. Tot ziens! Niels het lang aan Donsveertjie se ouers gedink en oor hoe maklik dit vir hulle was om van haar afskeid te neem. Vir sy ouers sou dit nie so maklik wees nie. Hy knyp sy oogies styf toe en stel hom voor hoe sy moeder en vader nou lyk. Na die groot geveg teen die arend het almal besluit dat Martine 'n bietjie rus verdien het. Hulle het aan die oever van 'n klein stil meertjie geland en daar kon elkeen doen net waarvoor hy lus het. Dit was egter nie lank nie of die heerlike rus is versteur. Smidde die jakkals het opgedaag en Niels en Krummel se lewens was weer in gevaar. Hierdie keer het dit gelyk asof Smidde die oorhand sou kry, maar Niels het 'n plan. Daarvan vertel ons julle volgende keer. Moenie jou so opwen nie. Ons is al amper daar. Ek wil teruggaan. Later, dwergmannetjie, later. Jy het my tot in die diepte van my siel teleurgestel, Emmanuel. Ek kan nie verstaan hoekom jy so môre nie vlieg is glad nie onaardig nie. Dis vir my baie lekker en ek geniet dit. Ek haat dit. Ek kan dit nie verdra nie. As ek afkyk, voel ek sommer naar. Ek het gedink jy's 'n vriend van my. Hoe kon ek so blind gewees het? Oh. Ek moes jou dwing omdat jy nie van self wou saamkom nie. Hou jou kop stil. Jy het moet afval al my bene breek. Sit my neer as my nou land dadelik. MUZIEK
Ag, toe, dit was glad nie so erg nie, jy het dit oorleef. Ons is daar. Akka. Ek vra om verskoning vir die vroeë oggend, maar ek kon nie anders nie. Saggies. Goeiemôre. Kom ons stap so intoe, Emmenrieg. Niels moet liever nie hiervan hoor nie. Wat is dan verkeerd? Jy is vandag in 'n baie slegte bui, dwergmannetjie. Wat verwag jy? Ek is met geweld hierheen ontvoer. Hoekom hoor jy nie eers wat Akka te sê het nie? Dan kan jy besluit of jou besoek hierheen nutteloos is of nie. Nou kom, gaan ek nou hom luister. Hy gaan my net allerhande leens oor Niels staan en vertel. Dis baie onbeskof van jou om so van Akka te praat. As Akka sê hy het iets belangriks om oor Niels te vertel, dan is dit belangrik. Wat wil jy vir ons vertel, het Akka? Die knaap het my in die afgelope tyd baie vreugde verskaf. Hy het bewys gelewer dat hy 'n goeie hart het. Hy het Martin die gasmannetjie van verdrinking gered en hom sy laaste stukkie brood gegee. Hy het verkies om eerder te sterf van honger as om sy vriend in die steek te laat. 'n Paar weke gelede het hy sy eie lewe gewaag om twee eekhoringkindertjies in die woud te gaan soek. Hy het hulle self aan hulle moeder terugbesorg. 'n Boer het die eekhoringmoeder gevang want hy wou haar aanhou as 'n troeteldiertjie vir sy kinders. Die arme dingetjie is in 'n hok toegesluit en was razend van bekommernis oor haar twee kleinkindertjies. Nie een van die mense het haar jammer gekry nie, net Niels. Hy het haar beloof hy sou help, alhoewel hy goed geweet het dat Smirre die vos op sy spoor was. Ten spyte van sy eie vrees en benoudheid oor die vos wat hom jaag, het hy nogtans tyd geneem om die kleintjies gerus te stel en alles mooi te verduidelik. Hy het baie versigtig en liefdevol met hulle gewerk. Ja, Niels het werklik in woord en daad verander. Jy praat verniet met my, Akka. Ek glo nie een woord nie. En ek herinner my nog al te goed aan 'n tyd toe Niels glad nie liefdevol en versigtig met diere gewerk het nie. In sy tuisdorp in West-Wemeneuk praat die mense nog steeds daarvan. En dat die gansmannetjie Martin vandag sy beste vriend is, wys jou net hoe dom so 'n plaasgans kan wees. Ek moet eerlik byvoeg dat Martin daarom altyd 'n besondere goedhartige gans was. Hy het daardie kaap om daarom afgeknou het. Ek is vandag nog woedend kwaad as ek net aan sy gemeene streke terugdink. En wat het hy nie sy ouers alles aangedoen nie, he? Hy was lui en onbeskof. Hy het soos 'n groot speld verdwyn as 'n mens hom roep. Hy het nie een Sondag saam met hulle kerk toe gegaan nie, al het sy ouers ook mooi met hom gepraat. En in plaas daarvan om 'n hand by te sit en sy vader te help, het hy die diere geteister. As sy mens hom gevra het om iets moois te doen, soos bijvoorbeeld uit die Bybel te lees, en hy sommer in die slaap geraak. Of hy het net in die lucht gestaar en kattekwaad uitgedink. Van soggens tot saans was sy kop vol allerhande kwaai jongstreke. Al waarin hy kon dink was om die lewe van mens en dier te versondig. Is absoluut een wonder dat daar die klein hamsterkie vandag nog met hom praat, want hy die arme dingetjie heel dag en elke dag laat deurloop. As Niels mis verzorg het, het hy lang al van honger omgekom. En wat van jou eie story? Jy kan het hoor as jy wil. Nee, dankie. Ek het al meer as genoeg daarvan gehoor. Sal jy die knaap nooit ooit kan vergewe nie. Jy wil maar net nie glo dat hy geheel en al verander het nie. Hy is nie meer dieselfde stoute rakker nie. Jy verwyd hom nog steeds vir al sy kwaai omstreke van vroeër. Jy is gemeen en hardvochtig, dwergmannetjie. Toe broodjie. Toe is my eindig het jou opzien niks gemaakie. Liefdevol en versigtig. Alle grapjes op een stokkie. Ja, ek kan maar eerlik met jou wees. Kwaai jong soos Niels sal nooit verander. Dit was dalk 'n nagmerrie. Wat daarvan uit, maak jy saak nie. Ach, jy denk niet altijd jy weet van beter. Dit is die waarheid. Hoekom bly jy nie liever 'n rukkie hier by ons nie? Dan kan jy self sien hoe die knaap om die dae gedra. Dan kan jy vir ons wys of dit waarheid of beter weterigheid is. Maak jy skaal die 1 minuut langer uitstaan nie. Dis nou genoeg vir eens en vir altyd klaar. Ek verbeel hom my skamma so slim. Ek laat my nie langer so beledig nie. Dis nou genoeg. Moet jy so keel opsit? Ek sê jou weer, jy steel my se gemeene spreeu. Is 'n spreeu. Ek het die beste kosplekjies ontdek en Lashout is gewoon ek sy snavel daar kom insteek. Wat is dit nou? Hoor jy dit? En hy steur om skynbaar nie eers daar nie. Niemand kon hulle oog toemaak nie en hier slaap hy ewe rustig. Nou is my geduld heeltemal op. Staan op! Eina, dit maak seer, wil jy al my vere uitplik? Of wat gaan met jou, Koester? Moe nie jou so dom hou nie. Is alles jou skuld dat ek 'n lasse stry gekry het. Maar hoe, ek het vas geslaap. Jou maag brom so hard dat ons nie een kan slaap nie. Oh, jy stel my in die verleentheid verskoon toch?
As Lasse nie wakker geword het nie, sou ek rustig alleen ontbyt geëet het. Ek's jammer, Gustav. Martin. Pynlik. Gaan slaap nou weer sodat jy môre uitgerus is. Ons sou natuurlik nie daaraan gedink het nie. Hier sal hulle my nie kan hoor nie. Ek het lekker geslap. Môre, Martin. Hoekom lyk jy so kwaai vanoggend? Dit was nie my maag, dit was joune. Wat daarvan? Gustav het my tot in die grond toe beledig voor al die ander. Hy het gesê hulle het nie een gisteraande oog toegemaak nie omdat my maag kampdag so hard gerammel het. Ag, wat is dit maar al? Ek het gedink daar het iets vreesliks gebeur. Ek is honger. Is dit al wat jy te sê het, Niels? Nou laat my aangeglier asof ek die laagste mis en jy vra my nie eers om verskoning nie. Hoekom moet ek jou dan om verskoning vra? Ek geweet. Loop, gaan kry vir jou iets om te eet. Was dit met opset geweest? Kan jy moontlik vir my so iets verdink, Koester? Kom ons nooit as pris vir jou raak gegooi het nie. Erewoord, dit is jammer, jy kan jou nie van agter sien nie. Ek dink die kleer pas jou. Wat bedoel jy daarmee? Jy is van voor en van agter ewe snaaks. En wat lyk snaaks? Gaan kyk in die water as jy wil weet. So, kan jy net hoe jy miskien van my sê of jy nie toevallig iets eienaardigs gesien het terwyl jy die takbessies rondgesleep het nie? Nee, ons het nie die bessies lyk altyd so lekker. Hy proe lekker. Ek moes die afgelope tyd daarom baie gereen het. Oh, my vast nie, ek voel so by jylle hoofde. Ek gly af. Krummig? Geweet dat die appels so swaar kan wees nie. Het jy geweet daar bestaan sulke groot appels? Hoe lekker. As daardie liederlike dwergmannetjie ons nie getoor het nie, was dit nie so groot nie. Ek haat daardie dwergmannetjie. As ek hom ooit weer raakloop, sal ek hom gryp en sy nek omdraai. Wag nie tot ek hom in die hande kry. Dan sal hy jammer wees. Ek sal daardie monster gryp en in 'n hok toesluit en dan slaan ek hom op sy groot neus en dan trap ek ook nog op hom. Ek sal hom in die grond instap en dan sal ek op hom spring. Net so op en af, op en af. Hoor jy daar? Vat my dadelik huis toe. O, ons het eeuwe laas een stukkie appel. As het nie vir my was, sou ons die eers een gehad het nie. In twee gelyke deeltjies. Iemand wil ons appelkop steel. Huh? Kan jy al iets sien?
so smirre. Kruip weg, Niels. Ach, as ek nie gauw iets kry om te eet nie, sal die mooiste jakkals nie hulle woud van hongersnood sterf. Maar ek laat my nie so gauw onderkry nie. Ek sal my uiteindelike sterfte met trots en waardigheid tegemoet gaan soos die groot jagter betaam. Ek kan nie eers my kop hoog hou nie. Ek moet seker 'n toonbeeld van ellende wees. Hy het 'n stif in die neus gekry. Hy is op iemand se spore. Ek hoop nie dis onsse nie. Hy sag dat die swane aan. Is vas aan die slaap, ons sal iets moet doen. Dit gaat vorentoe smaak. Nou! Niels Olgersson, dat was die laaste poets in jou leven. Ja! Nou toe, is jy nou oortuig? Dis nou die Niels van wie ons jou vertel het daar. Ek het nie gekyk nie, ek was toevallig in my eie gedagtes verdiep. Ach, jy skoon gek, het alles baie goed gesê. Is alles voorbij, Niels? Jy het nie meer 'n katse kans nie. Jy moet my eers kan. Onder die wal. Hy durf nie nou nader kom nie. Hy sal 'n ander skelmstreek moet uitdink. Kom hier nie liewer pad nie, ou Lafard. Jy sal het toch nie waag om so nou by die mens te kom nie. Lafard! Jou verfroeilike klein luis. Ek sal jou kry. Wat is dit? Wat kan dat? Wat is daaronder? Wat is het? Jakkels! Wat maakt daar, Jakkels? Wat zoek je hier? Ik wil gewoon mijn prachtige brooi pelsvuil gesmeed. Is jy? Dit sal ek vir jou later vertel, is nou 'n bietjie moeilik. Hey, wat maak hier? Ek is nie onder kalkoen uitgebroei nie, dink jy. Ek weet nie wat 'n ketting beteken nie. En solank ek net hier te naby kom nie, is ek heeltemal veilig. Sy naam is Smirre. Hy wil ons twee opvreet. Hy volg ons al weke lank deur die hele Swede. Hy is seker van loetjie getik. Wat wil hy met julle maak? Julle twee goggaatjies saam sal nie eers 'n snoepbappie wees nie. Nee, dis oor iets anders. Ek het 'n gans by hom weggeneem en nou wil hy wraak neem. Ons moet daai vos uitroei. Dis vir my 'n plesier om te kan help. Ek het lank lank sappige vosbeentjies tussen my tande hoor kraak. As julle net weet hoe ek 'n vos verafski. Klim op my rug, kleintjies, daar is dit veilig. Toe klim gou. Baie dankie. Hoor weg.
Kom nader. Wees voorzichtig, hy is liever as wat hy lyk. Daarvoor sy heel lang moet wag. Ek is veelste uitgeslapen vir jou vriendjie. Ah, elke vos verbeel om my so sit. Ja, maar hierdie keer is het toevallig waar. Het niemand jou gewaarsken, wie nie hoor nie, sal moet voel. Basta. My liefde hond kan wag, ek het baie tyd. Buitendien, die boer sal net nou opdagen vir my my kos bring. Die boer kom, dis vir jou een grap. Jy probeer my natuurlijk net bang praat. Ach, amperkies het ek jou jammer gekry, jou arme hond, om so onwaardige bestaan te moet voer, jou hele leven lang vastgemaak in een zwaar ketting. Nou ja, wie weet, hoe kom jou baas dit doen? Waarschijnlijk is jy te dom om losgelaten word, jou arme geteisterde ketting. Hy gaan nie dan blij nie, hy sal nie so gauw toe opgooi nie. Ja, hy wacht sy kans af. Kom ek hier, dan wees ek jou hoe dom ek is. Ek word aan een ketting vastgemaak omdat ek so kwaai is en allemaal is bang vir my. Hulle durf my nie meer loslaat nie, want ek is die grootste en die sterkste hond in die hele omgeving. Wacht een bietjie, ek het een plan. Eindelijk. Kom saam met my in die huisie en dan vertel ek jou. Goed, ek maak so. Die arme kleine hondjie het in sy snoesige huisie gaan wegkruip. Hy seker bang een wullevos sal sy snorbaarkies uitpluk. Moet my nie uitkochel nie, ek laat my nie die vos beledig nie. Hoe kan jy sê, ek bespot jou, ek praat dan net die waarheid. Ek waarsku jou, ek verloor stadig aan my humeur. Nou, doe nou. Die arme kleine hondjie verloor sy humeur, wie zou dit kon ding? Wat denk jy, Niels, kan ons maar? Ja, ons kan lostrek. Ek weet nie wat gaan lostrek nie, maar ek staan gereed. Ek trek los! Jy gaan dit soms sê, los, daar is de loon! Ek val jy mag nie water. Kies ouwe jou poote thuis. O nee, ou Fossie, jy het nou die geleentheid om elke woordkie te herhaal. Jy weet, mos, jakkels kan nooit die waarheid praat. Hoe gaan dit met jou, Smirre? Baie goed, dankie. En nou sal het nog beter gaan. Ek sal liever niks vraag. Jy krijg 3 raaiskote. Hoe toch het jy soeits wacht? Jy lindeling maak my los. Wees net weer jou tanne, Fos. Ek wou net met hom gesels het. Dek het sy stief moet nie. Daar is hy. Moedie soos het neergedruk lyk die Smirre, het is nie so erg nie. Jy gaan nog een fantastische wachthond op die plaas word. Jy sal gauw leer op die plaas. Goed, Nils, hierdie keer het jy gewen, maar ek sal jou een dag terugkry. Hou nou op om die kind te dreig. Nou is jammer. Tot volgende keer, Smirre, ons moet nou gaan. Hoi, my Fossie. Moet jou nie verbeeld as die laaste sien van die blikkantien nie, my ou seun. Hoor jy my, hoor jy my, ek sal my nog by jou afreken. Ons moet dadelijk terug en ons sal akka kwaad word. Dit was Emmerich en hy die dwergmanniekie saamgebring. Misschien is die dwergmanniekie roep dat hy ons vergewe het. O, ek hoop so. Sal fantastisch wees. Hoera! Al die toverij! Die toverij is verby! Ek kan dit eindelijk weer een regte seun word! Nou toe, wat het jy besluit? Ons het die hele ochtend al achter die knaap aangevlieg en ons het alles gesien wat hy gedoen. Toe, sê ons, wat was jou indruk van hom gewees? Ek kon nie eindelijk so mooi sien wat hy alles gedoen het nie, hy was te ver weg gewees. Dis baie eenaardig, hoe is dit dan dat ek alles baie duidelik kon sien? Ach, ek is so blij! Niels! Die toverij is verby, ek kan huis toe gaan, ek kan papa en mama weer gaan sien, ek mag uiteindelik huis toe gaan! Hoor jy, hoe blij is hy? Die knaap wil huis toe gaan. Hy verlang baie en hy dit verdien, jy kan hom gerus nou vergeet. Ach, ek smeek jou. Oh, ja. Ek sal weer niet so groot wis as wat ek was, jy! Joga! Wat de? O, alle goeie stukkie. Wat my huis toe? Wacht net so, Piet. Nie nou dadelijk. Is dit rechtig jou laaste woord? Ja, my heel laaste woord. Ek wil onmiddellik huis toe geneem word, hoor jy? Ja. Ai, dwerg manie. Dit is nou nie sy verby nie. Ach,
hulle vlieg weg en hy het nie eens een keer met my gepraat nie. Daar's geen sin daarin om langer hier te bly nie. Ons vlieg verder na Lapland. Julle het gehoor wat Akka gesê het, ons vertrek. Lapland! Maar het sal nog 'n rukkie wees voor ons daar aankom. Lapland! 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 Ons gaan na Lapland! Niels? Ja? Nou goed, ons gaan op Lapland. Ja! Ons kom, Martien! En na Sjoe! Ons vlieg Lapland toe! Na Lapland! Kom na Lapland! Hulle het allemaal uitgesien na Lapland, maar soos Gunnar gesê het, sou dit 'n rukkie duur voor hulle bestemming sou bereik. Iets het gebeur wat hulle vlug onderbreek het. 'N Skoot het geklap en Martien het alle vlugbeheer verloor. Niels en Krummel het in die see geval. Die visserman Asbjorn het hom gered en aan die vioolspeler Clement verkoop. Voor Niels kon begryp wat gebeur het, het hy alweer in 'n pretpark beland waar hy die toeskouers moes vermaak, maar daarvan vertel ons julle volgende keer. Thank you.